Goeiemorgen vrienden. Ja, geseën en voorspoedige nieuwe jaar vir julle. En ja, ons het allemaal sien aan die begin van die jaar, sien ons altijd uit om weer terug te kom kerk toe en mekaar weer te sien en te kan begin met een nieuwe jaar en al die plannen wat ons het vir die nieuwe jaar. En ja, nou hou ons alweer kerk op hierdie manier so. Ach, mag die Heere met u wees in hierdie jaar. Kom ons bid saam. Dankie Heer dat u ons bewaar het en veilig hier by mekaar gebring het en dat ons ook op hierdie wyse vanmôre kan aanbid. Heer, ons is dankbaar dat ons die metodes en die toerusting het ook om dit te kan doen. En ons vra Heer dat u asseblief vir ons sal seën in hierdie tyd saam, terwyl ons saam u woord bestudeer. Ons is wagtend op u Heer en ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ja vriende, so ek praat bietjie vanmôre met u oor een onderwerp wat nou seker nie een algemene en gunstelike onderwerp is vir een nieuwe jaar nie, maar jy sal hopelik sien hoekom ek daarvan gesels. Jy weet, vir baie van ons of vir die meeste van ons het die lewe een soort ritme ontwikkel met goeie en slegte dinge, tye en dae, wanneer ons miskien emotioneel op is, en tye wanneer ons bietjie onder is of af is, en daar is sommige daar waar die son skyn en ander daar waar dit een bietjie moet reën. Ritme is een goeie manier om hierdie eb en vloei of een goeie woord om dit te beskryf en ons praat of verwys dan na 'n lewensritme. Volgens die woordeboek is dit 'n geordende, herhalende afwisseling van sterk en swak elemente. En deur dit alles kan meeste van ons, seker meeste van die tyd sê, getuig dat God goed is vir ons. God is goed, altyd goed. Ons aanvaar ook dat daar tesame met hierdie goeie en helder ervaring somtyds ook teleurstelling sal wees. Miskien 'n stryd met 'n siekte of 'n kwaal, iets wat pla, wat dan nie ernstige gevolge of invloed op 'n mens se lewe het nie. Miskien kom ons geld tekort wat ons graag nodig het of sou wou hê. Miskien het ons 'n besering opgedoen wat ons lewensgemak beïnvloed. Ons het gewoond geraak aan 'n sekere mate van teleurstelling wat gepaard gaan met die gelukkiger tye in ons lewens. Maar vandag sit ons allemaal in hierdie situasie waar hierdie nuwe element ons allemaal se lewensritmes versteur en belemmer, hierdie virus wat aan die omgang is en ons lewensstyl het drasties verander as gevolg van dit. Hoe ons werk, hoe ons kerk, hoe ons kuier, hoe ons koop en verkoop en baie ander fasette van ons lewens is beïnvloed daardeur. Duisende mense se lewens is op die ergste manier geraak, waar hulle met die verliese van inkomste moet deel, selfs met die dood van geliefdes moet deel. Wat sê ons vir mense wat hul geliefdes aan hierdie siekte verloor het? Kinders wat al ouers verloor het, ma, 'n pa, 'n man, 'n vrou, of dalk 'n kind verloor het. Ek het hier in Psalm 6, wat ek met u wil deel vanmôre raak gelees, wat Dawid, 'n benoudheid wat hy bevind het, hoe hy dit beskryf het, en ons lees het saam, Psalm 6 vers 2 tot 8, het sê, o Here, straf my nie in u toring nie, en kastein my nie in u grimmigheid nie. Wees my genadig, Here, want ek is verswak. Maak my gesond, Here, my, want my gebeente is verskrik. Ja, my siel is baie verskrik. En u, Here, tot hoe lank? Keer terug, Here, red my siel. Verlos my om u goedertierenheid ontwil. Want in die dood word aan u nie gedink nie. Wie sal u loof in die dode ryk? Ek is moeg van my gesig. Elke nag laat ek my bed swem. Ek deurweek my bed met my trane. My oog het dof geword van verdriet, dit het swak geword vanweë al my teestanders. Dawid klink uit die hart van die saak baie bedruk en baie benoud hierso. In sommige kerke sal die prediker van vooraf sê, God is goed, en dan sal die gemeente antwoord, altyd goed. Maar wanneer mens met die dood en die angs van die dood bedreig word, dan vra mens soms, is God altyd goed? En dit bring my voor 'n paar vrae. Neem God lewe? Sal God lewe neem?
is dit God wat mense wegneem op die mees onmoontlikste tye en somtyds die wreedaardigste maniere? Die kort antwoord is nee. Die dood het die wêreld ingekom deur die sonde wat die wêreld ingekom het in die tuin van Eden met die val van Adam en Eva. Ons lees dit in Romeine hoofstuk 5 vers 12. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Sien, hierdie is die tweede grootste misleiding van ons tyd, die kwessie van die dood, oor die dood. So kom die eerste vraag dan by my op, neem God lewe? Ons het onlangs een nare ervaring gehad met ons ou hondjie Rassie. Hy was nou al 17 jaar oud en het kanker gehad, wat in tumors oral oor sy lyf uitgeslaan het. En na lang harde stryd moes ons hom op nuwejaarsdag laat uitsit. Hy het die vorige aand net skielik onophoudelik begin chunk en ten spyte van al die medikasie, selfs morfien, het hy die hele nag deur gehuil en dit was 'n aardige lyding gewees. Op verskeie kere het ek myself gevind waar ek die Here gevra het om hom tog net te verlos daarvan. Maar dit het nie gebeur nie. Ons kon eers 12 hierdie volgende middag veearts kry om hom in te spuit. Dit was 'n nare ervaring, jy weet, vir die eerste dag van die jaar. Maar dit het my met hierdie gedagte laat speel en baie daaroor laat dink in hierdie tyd. Sal God lewe neem? En ek vind die antwoord hierin in 'n paar tekste in die Bybel. Julle het die duivel as vader en die begeertes van julle vader wil julle doen. Dis nou Jesus hier wat met die fariseers praat. En dis nou nie die konteks regtig daai nie. Die tweede gedeelte van die vers is, hy was 'n mensemoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie. So die duivel, Lucifer, was 'n mensemoordenaar van die begin af. Hy neem lewe. Hier is nog 'n vers wat dit vir my bevestig. Johannes 10 vers 10. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan. Die Satan steel, verwoes en moor. Hy het miljoene bose engele wat saam met hom in miljoene bose mense se harte werk, wat God nooit sal dien nie en hom nie sal soek in hulle lewens nie. Maar hulle werk om die wie God lief het en hom wil dien uit te wis. Jy sien, die Satan weet dat hy die tweede dood gaan sterf. En dit is sy missie om soveel mense as moontlik saam met hom te vat. En as mens so deur die wêreld kyk vandag, dan is hy baie geslaagd in sy poging. Die boosheid van die mensdom loop oor. God gee lewe. God gee die belofte van die ewige lewe. En die wat dit begeer, behoort dit as 'n visie voor hulle te hou. As mens so na die huidige omstandighede kyk, dan is dit maar moeilik om die silwer randjie aan die donker wolk te sien wat oor ons hang. Mens voel maar bang en onseker oor die toekoms. En ons sal moet regtig, ons sal ons moet staal vir die ergste. Psalm 89 vers 49 sê, watter mens leef daar wat die dood nie sal sien, wat sy siel sal kan red uit die mag van die dode uit. Hierdie vers het my laat besef dat ons almal die eerste dood skuldig is weens die sondeval. Maar selfs Afrikaanse gesegde wat sê, ons is almal een dood skuldig. En u wonder dalk teen hierdie tyd nou, hoekom George vanoggend oor die dood wil praat. Maar die vloek van die dood hang oor ons op hierdie stadium deur hierdie virus en die syfers en duisende mense wat daardeur geraak word en die sterfsyfer klim. En hoe meer mense daaraan dink, dan wil 'n mens tog ergens by 'n poging aanwend om, as dit enigszins moontlik is, jouself psigies of emosioneel voor te kan berei op die ergste. Is die mees onnatuurlikste ervaring wat die mens kan deurgaan. Die dood. Dit het 'n enorme invloed op die mens se siege. As ek vat hoeveel hartseer ons het as selfs 'n ou troeteldiertjie doodgaan.
nie eens te praat van wanneer een geliefde familielid doodgaan nie. Dan is het duidelijk dat die dood nooit deel van Godse plan was nie. Dit het een enorme impak op die mens. Hoe voel God nie wanneer een van sy skepsels doodgaan? As mens nou die Bybel sou gaan ondersoek verraad oor hierdie psychische en emotionele impak wat die dood en abnormale verlies aan een mens doen, dan is daar net een verhaal in die Bybel wat vir ons goeie raad gee die oor, en dit is die verhaal van Job. Ek wil vanmorgen nie in diepte studie van Job doen, maar ek wil so oorhoofs deur Job sy ervarings met die gaan en kyk of ons een paar lesse kan opsom daaruit. Aan die begin van Job sy verhaal vind ons een wonderlike karakterverwysing vir Job wat God self gee. Sê daar in Job 1 vers 8 en die Heere vra vir die Satan, jy ag gegee op my knegt Job, want daar is niemand op die aarde soos hy nie, een man vroom en opreg, God vreesend en wat afwyk van die kwaad. Het is nie geskryf deur 'n familielid of iemand wat probeer om Job se CV goed te laat lyk sodat hy werking kry. Het is God self wat oor een van sy dienaars praat hier. Daar is niemand soos hy nie, sê God. Ons leer van sy posisie en besittings. Hy het baie skape, donkies en kamele gehad. Die meeste van hierdie kamele is gebruik vir die vervoer van goedere. Job het dalk 'n onderneming gehad daan, op die kamele is daar dalk 'n geskryf Job en seuns vervoer. Hy moes ook in die seilbedryf gewees het, en het 500 donkies gehad wat hulle gemelk het, so mens na die geskiet, die records gaan kyk. En ja, maar nou nie gaan donkies koop vir melk nie. Maar Job het dus baie goed gedoen, hy het goed gevaar, dit het met hom baie goed gegaan. Die lewe het 'n gladde ritme vir Job gehad. En toe verander alles in 'n oomblik, in 'n dag. Een diensknecht kom aangejaag om te rapporteer van 'n klopjag en die verlies van sy 500 beeste, 500 esels en die dienaars wat by hulle was. Job kon daar die tragiese nieskaars nog absorbeer voordat 'n ander diensknecht berig bring dat 4 al 7000 skape verbrand het. Daarna volg nog 'n verwoestende berig dat die galdeers al sy 3000 kamele gesteel het. Ek dink ek sou teen hierdie tyd seker al beswyk het in 'n hartaanval. Net toe hy daar sit en wonder wat volgende nog kan verkeerd gaan, kom daar 'n vierde boodskapper met die mees tragiese nuus ooit. Van almal wat 'n mens aan kan dink, dat sy 7 seuns en 3 dogters almal dood is, toe die gebou waarin hulle was in 'n windstorm ineengestort het. Job se hele wêreld stort letterlik in duie in een dag. Jy moet onthou, Job is maar net 'n mens gewees. Die Bybel vertel ons dat hy opgestaan het, sy kleed geskeer het, sy hoof geskeer het, en op die grond geval het en aanbid het. Verse 20 tot 22 van Job 1 sê, toe staan Job op en skeer sy mantel, en hy het sy hoof geskeer, en in aanbidding op die grond geval, en gesê, naak het ek uit my moeder se skoot gekom, en naak sal ek daarin terugkeer. Die Here het gegee, en die Here het geneem, die naam van die Here sy geloof. By dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongereinds toegeskryf. Met ander woorde, ten spyte van alles wat in een dag in Job se lewe gebeur het, hoor ek net een reaksie van Job af, en dit is dat God is goed, altyd goed. Ek moet vanoggend bieg, vriende, ek weet nie of ek dit sou kon gedoen het nie. Sou u so gereageer het op dit wat alles met hom gebeur het? Die verhaal ontvou verder met die duiwel wat steeds in beheer is van Job se omstandighede, en hy slaan hom met sere oor sy hele lyf. In Job 2 vers 8 tot 10 lees ons, en hy het vir hom 'n potskerf geneem om hom daarmee te krap terwyl hy in die as sit. En toe sê sy vrou vir hom, volhard jy nog in jou vroomheid? Seën God en sterf. Maar hy antwoord daar, soos 'n dwaas praat jy, die goeie sou ons van God aanneem en ook die slegte nie aanneem. By dit alles het Job nie gesonde met sy lippe nie. Weet, arme Job kan skaars loop, sit of lê
weens die seer oor sy lyf, hy krap hom met 'n potsken. En om alles te kroon, kom sy vrou, sy lewensmaat. En sy sê vir hom, volhard jy nog in jou vroomheid. Vervloek God en sterf. Om dit nog erger te maak, kom Job se pelle, sy beste vriende, by hom en hulle vertel hom hoe sondig hy moet wees, dat God dit alles nou aan hom kon doen. Hulle gaan aan om hom te oordeel en te ondervra, en heen en weer. Mens lees dan in die latere hoofstukke, dat Job wel begin vraag het, en dat hy begin twyfel het en wonder het, hoekom God dit alles met hom laat gebeur. En ek glo dit sou enigeen van ons gedoen het. En so lees ons, dat God hom aan Job openbaar het, en een lang gesprek met Job gehad het, oor die hele situasie. Maar op die einde verseker God vir Job, dat hy steeds in beheer is, regdeur, van die begin af. En Job kom by 'n punt waar hy bely sy twyfel teenoor God, en hy aanvaar dat God in beheer van sy lewe is. En dan in hoofstuk 42 lees ons hoe God Job sy lot verander het, en hom dubbeld geseën het, met alles wat hy voorheen gehad het. Ek raai aan om die boek van Job weer te gaan bestudeer, en deur te gaan met dit sit. Ek dink baie lesse vir ons in, vooral in die tyd en die dinge wat ons tans ervaar. Maar kom ons som 'n paar lesse op. Wat kan ons leer uit Job sy ervarings uit? En ek dink daar is legio, hier is, ek dink maar net, 'n paar wat ek graag oor met u wil praat vanmôre. Maar die eerste een is dat boosheid en slegte dinge gebeur. Daar is nie altyd 'n menslike oorsaak vir kwaad nie. Tragedies kom voor wat heeltemal buite ons beheer is. Die disippels van Jesus het redes vir alles gesoek. En hulle het eendag na die meester gegaan en hulle het hom gevra oor 'n sekere blinde man. Meester, vertel ons iets. Waarom is hierdie man blind? Is hy dan blind gebore? Was dit omdat hy gesondig het? Of was dit die sonde van sy ouers? Jy lees dit in Johannes 9. Maar Jesus sê vir hulle, het is nie vanweë sy sonde of die sonde van sy ouers nie, maar dat die werke van God openbaar kan word. Dink so daaraan. Daar ontstaan geleenthede wanneer ongewenste dinge gebeur, sodat God se liefde, sy werke openbaar kan word. Dit is nie as gevolg van enigiets wat jy gedoen het of ek gedoen het, noodwendig altyd nie, maar om God te verheerlik op jou einde. Dit is in ons donkerste ure dat ons die Here soek en aan hom dink en vra, hoekom hierdie goed met ons gebeur al ewig, en dit is eintlik wanneer ons in die ideale posisie is vir God om ons te bedien. So tragedies bring geleenthede, goeie geleenthede, vir die kinders van God om goeie werke te doen in mense se lewens. Tweede ene is dat lyding openbaar God se krag en liefde. Alhoewel God nie verantwoordelik is vir lyding nie, kan lyding sowel die krag en die liefde van God openbaar. Wat ook al die oorsaak van die lyding is, God kan hierdie gebeurtenis gebruik om ons aan sy liefde te herinner en om ons te wys dat sy krag groter is as al die boosheid en pyn wat aan die wêreld is. God is altyd in staat om die bose en die gevolge daarvan te oorkom. En dit is iets wat ons moet onthou. God is groter. God is die grootste. Ons moet meer omgee en minder veroordeel wanneer ons ander mense sien ly. Moenie in die struikkrap wat die disippels ingetrap het nie. Te sê daardie persoon moet baie sleg wees, baie boos om sulke lyding te hê. Die oordeel van mense berus nie by ons nie, maar by die Godheid. Dit is nie ons verantwoordelikheid nie. Derde een is om andere te bedien, help ons om lyding beter te hanteer. Om andere te dien in hul uur van nood en lyding kan ons help in ons stryd en in ons tyd van hartseer en pyn. Een sielkundige het dit as volg gestel, om ander wat bedroef is te bedien en vir hulle te bid, sal ons help om ons eie pyn en ons eie verliese beter te hanteer. Sien dit as 'n belegging in die verligting van jou eie pyn en lyding.
al ervaar jy dit nie tans nie. God aanvaar verantwoordelikheid vir die vryheid wat hy gegee het. Het alhoewel God nie direct verantwoordelik was vir Job se lyding nie, het God wel verantwoordelikheid gedemonstreer vir die vryheid wat hy aan sy skepping gegee het. God weet van al ons pyn en lyding in hierdie wêreld. En hy het die hoogste vlak van verantwoordelikheid daarvoor aanvaar toe hy aan die kruis vir ons gesterf het. Die boek van Job bring nie al die lospunte en vrae by mekaar oor hierdie dinge nie, en het verklaar ook nie al die oorsake van lyding nie. Maar het is 'n getuienis van een man, van Job, en hoe hy op sy lyding gereageer het. En ons kan leer uit sy reaksie daarop. God is goed, altyd goed. Lyding sal ons as 'n raaisel bybly, en God sal later meer vir ons daarvan openbaar. Ons kan en sal nooit hierdie kant van die hemel verstaan hoe precies al hierdie dinge werk en waarom dit gebeur nie. Ons noem dit die mysterie van die eeuwe. Die laaste een is berus in God. Job was ongelooflik teleurgesteld gewees en het op 'n stadium regtig uitgevaar in 'n hele bevraagtekening van God se doel met sy lyding. Maar nadat God aan hom die doel openbaar het, het Job eendragtig met nederigheid en dankbaarheid sy lot aanvaar en hom berus in God se wil. Ek denk dis seker die grootste les vir die mensdom dis in die hemel, om te kan berus in die wete dat God in beheer is en dat hy beter weet as ons. Ons is in die mees komplekse era van hierdie aardes bestaan, niks maak eintlik regtig meer sin nie. Dis 'n worstopper bestaan en mens sukkel om te kan berus in die feit dat dit alles wel deel van God se plan is. In die boek The Ministry of Healing, bladsy 479, lees ons hierdie paragraaf: God lei nooit sy kinders anders as wat hulle sou verkies om gelei te word. As hulle die einde van die begin af kon sien en die glorie van die doel wat hulle as medewerkers met hom vervul, kon onderskei. Met ander woorde, wanneer hierdie hartseer dinge gebeur, is daar 'n sekere doel buite ons bewustheid, buite ons kennis, buite ons verbeelding, wat vervul word, wat tot eer van God uitwerk. En dit is wat ons moet leer aanvaar. As ek die einde van die begin af geken het, as ek alles weet wat God weet, as ek al wetend was, dan sou ek die gebeure gekies het, soos wat het gebeur het. Het u soveel vertroue in God, dat u dit sou kon aanvaar, om te kan vertrou en te kan bely dat God goed is, al die tyd? Ons moet ons uitkyk instel met die ewigheid in visie. Slegs dan maak hierdie dinge sin, wanneer ons die belofte van 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel ons eie kan maak. In Johannes 16 vers 33 lees ons: Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Die wêreld met sy pyn en hartseer is besig om teen ons op te wel. En Jesus bemoedig ons met hierdie woorde, maar het ook 'n waarskuwing daarin vir ons, dat dinge wel slegter gaan raak, voor het beter sal raak. In 1 Korintiërs 15 verse 50 tot 55 vind ons hierdie belofte, en dit, ek dink vriende, regtig, dit moet ons uitkyk word en ons verwagting raak in hierdie wêreld. Dit sê: Maar het verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beërwe nie. En mens moet mooi dink oor wat dit sê. Ook beërwe die verganklikheid nie die onverganklikheid nie. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid nie. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskryf is: Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Net soos met Job, wat dubbel geseën is vir sy volharding,
vind ons hierdie prachtige belofte in die boek van Openbaring. Het sê, en ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, sien neerdaal aan God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween, en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan, en hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles niet, en hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar is, Openbaring 21 vers 2 tot 5. Broers en susters, in hierdie wereld sal ons verdrukkings en teleurstellings in die gesig staar self met die dood te doen het. Daar sal uitdagings wees wat ons gereelde en lewensritme bedreig. Die vraag is nie, sal hulle kom nie? Ons kan weet, ja, verseker, dit sal kom, en dit sal erger raak. Die vraag is, hoe gaan ons daarop reageer? Hoe sal ek en u reageer op hierdie uitdagings, hierdie ongewenste en onverwagte omstandighede? Wat ek van u wil smeek vanmôre is, dat u getrou en loyaal aan u verbintenis om Christus te volg sal bly. Kom wat wil. Moenie dat ekonomiese en finansiële probleme u loyaliteit teenoor God skade. Moenie toelaat dat siekte, pes en pandemie u ontmoedig nie. Moenie toelaat dat die dood oral om ons, u geloof in God, vernietig nie. God gee lewe. Vertrou op God. Want God is altyd goed. Amen. Mag u op jou einde van die dag sê, God is goed, altyd goed. Kom ons bid saam. Dankie Heer vir hierdie lesse en ons vraag dat jy asseblief vir ons sal help Heer om hierdie dinge deel van ons lewens te maak, dat jy vir ons die krag sal gee en dat jy ons die openbaring sal gee sodat ons kan verstaan Heer en kan sien hoekom hierdie dinge altyd gebeur en dat dit tot eer van u naam is op die einde van die dag, tot eer van u koninkryk. Ag Heer, dat daar 'n einde aan hierdie dinge kan kom en dat daar 'n nuwe begin sal wees waarin ons allemaal in vrede, sonder pyn en sonder lyding kan leef. Mag jy vir ons vertroos hiermee en mag jy ons dra met hierdie wete in hierdie jaar wat voorlê. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.